Môre julle, dit is donderdag, amper sê ek, dit is vrijdag, ek nog die dag, dat die week is al voorbij, en dit is een splinter nieuwe dag wat ons het, wat die Here vir ons gegee het. Ek weet nie daar by jou nie, dit is nog hier pik donker by my. Ek sien die mense van oor al oor vanoggend hier, welkom aan julle, welkom aan allemaal uit Pretoria uit, ek sien die mense uit Pretoria uit vanoggend, hier is mense die van Hakerwil af, obviously baie ouens van Nuisna af, van die Brentons af, van Buffelsbaai af, vir die hele stuk, nee, ek sien vir Cecilie hulle wat hier is vanoggend, vir Ellen van Brentons kant af, ach, is so lekker om by mekaar te wees, hier die oggende wat ons so saam spandeer, is eintlik vir my en François baie spesiaal, dis vir ons lekker om saam met mense so in die woord te kan wees, en om te sien hoe mense letterlik elke oggend 'n punt daarvan maak om deel te wees. En in 'n tyd waar ons nie selgroepe kan hê nie, waar ons nie huiskerke het nie, is hierdie regtige manier wat ons deel van mekaar se lewens kan wees. En daarom wil ek jou regtig aanmoedig om te comment en jou insigte te gee en te sê wat die woord wat ons deel aan jou gedagtes doen en jou binneste doen, hoe jy dit sien uitspeel in jou eie lewe, want ons leer saam. Dis nie 'n Inel of 'n Francois ding nie, hierdie is 'n ding wat ons saam leer, saam die woord bestudeer, en waar ons ook bietjie, ek weet nie van jou nie, maar elke keer regtig, as ek in die oggende hier opkom en ek sien, môre julle, lekker om hier te wees, lekker nuwe dag, dan kry dit my in die regte stemming, dit maak my sommer positief en opgewonde vir die dag, om so saam die woord te kan oopmaak en die Bybel uit te kan lees. So, dis lekker om hier te wees, en lekker om saam met jou hierdie te doen. Nou, as jy vanoggend vir die eerste keer by ons aansluit, want ek dink jy is vanoggend 'n paar mense, wat dalk vir die eerste keer hier is, ek het gesien François hou 'n watch party, en dit laat die woord sommer 'n bietjie groter gaan, so as jy dit nog nie gedoen het, en doen dit bietjie, hou 'n watch party, dan kan ons dat meer mense bereik word so, het is definitief nie vir 'n uitgesoekte groepie nie. Nou, as jy vanoggend nie is, wat ons doen is, ons lees net in die oggende saam Bybel, so ons kies boeke uit die Bybel uit, en dan die boeke uit die Bybel uit lees ons saam, en dan lever ek maar so klein bietjie gedagtes daaroor, julle lever kommentaar, en so begin ons 'n nuwe dag, en so gee ons ook 'n nuwe dag vir die Here. Dit het begin in lockdown, omdat ek regtig beleef het dat mense 'n nuwe honger het vir die woord, en ek hoop regtig dat jou lockdown voornemings gebly het, so nie net oor die woord nie, maar ook dalk oor gesonde eetgewoontes, om te oefen, om tyd saam met jou familie te spandeer. Ek hoop dat daai goeie goeders, ons is eintlik nog nie uit lockdown uit nie, so ek hoop dat daai goeie goed gebly het. Ok, so nou vanoggend trek ons by Efesiërs 6, en ons gaan oor twee verskillende goed lees. Die eerste is, ons gaan lees oor ouers en kinders, en dan gaan ons lees oor slawe en eienaars. Nou, dit kan dalk, vir alles ek nou dink aan die hele Black Lives Matter ding, wat op die stadium nogal groot is, dan is dit eintlik nogal kontroversieel, dat dit in die Bybel staan, en 'n ou sal dit moet interpreteer in 'n sekere lig. Anderste is dit ook nie iets waarvoor ek selfs glad nie staan nie. Maar as ons lees oor ouers en kinders, François het nou gister gelees oor die huwelike, oor die man en die vrou, nou ouers en kinders volg dieselfde patroon, want Paulus skryf en dan sê hy, kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis, eer jou vader en jou moeder is 'n baie belangrike gebod, en daar is nog 'n belofte by, sodat dit met jou goed mag gaan, en jy lang mag lewe op aarde. So hy praat eerst met kinders, en dan sê hy, kinders, wees aan jou ouers gehoorsaam. Nou, as ek so bietjie net opgelees het die oor, dan praat het spesifiek van kinders wat in hulle ouers se huis nog is. Nee, want dinge verander wanneer ons uit ons ouers se huis uittrek, dan gaan dit nie meer oor gehoorsaamheid aan ons ouers nie, maar dan maak ouers hulle kinders groot om selfstandige volwassenes te wees, wanneer hulle uit die huis uittrek. Maar altyd bly daar 'n stukkie van eer vir ons ouers oor in ons hart. Ons het respek en eerbied vir hulle, en mens besef, 'n groot deel van wie jy vandag is, is aan jou ouers en aan die manier wat hulle na die beste van hulle vermoë jou groot gemaak het. Maar wat ek hier ook lees is, en ek weet hier staan, dis wat die wet van God vereis. Mense sal dikwels dan vra en sê, maar wat van ouers wat hulle kinders mishandel, of wat van ouers wat, mens lees baie keer in die koerante, of dalk het jy dit self beleef, van gruwelike goeders, wat ouers aan hulle kinders doen, wat daarvan moet ons dan ook ons ouers eer?
En dis vir my 'n wonderlike manier hoe die Gees ons vry maak, nê? Want ons staan nie meer onder die letter van die wet nie, dit het ons nou al soveel keer gelees in Efesiërs. En dit beteken ook, selfs al word die verwys na een van die wette, dat ons nie meer onder die letter van die wet staan nie. En dat ons aan die een kant kan ons sê, ek het nog steeds respek vir my ouers, aan die ander kant, maar die Gees lei ons altyd om mense te vergewe, want God wil hê ons moet vry leef, nie om te sê dit wat gebeur het is nie so erg nie, nie om te sê dat die impak daarvan in jou lewe nie groot is nie, om te ontken dit wat gebeur het nie, maar God sal jou altyd lei, die Gees gaan jou altyd lei na 'n plek waar jy mense vryspreek en waar jy mense vergewe, want dis God se wil vir jou lewe, dat jy as 'n vry mens sal lewe, en ons kan nie as vry mense lewe as ons nie vergewe nie, en dan lei die wet ons na 'n plek toe waar ons sê, ek eer my vader en my moeder, vir daar waar ek vandaan kom, en die goed wat hulle dalk verkeerd gegaan het, enige een wat 'n ouer wie is, weet, dat mens baie keer die verkeerde goed te doen, selfs met die regte intensie, daarvoor vergewe ek hulle, en dan staan ook vaders, moenie hulle kinders so behandel, dat hulle opstandig is nie, maar maak hulle groot met tug en vermaning, en dit beteken, ek weet, jy wil graag hê, hierdie moet beteken lyfstraf, dit beteken nie noodwendig lyfstraf nie, dit beteken net, ons help ons kinders reg, ons soos daai boompies nê, wat 'n baba boompie wat jy 'n stok langs insit en jy lei hom om reg groot te word sodat hy op die regte plek groei. Dis die manier wat ons ouers is. En dan die volgende gedeelte is slawe en eienaars. Dan word daar ook gepraat van slawe en eienaars, en ek dink in die 21ste eeu interpreteer ek hierdie van hoe tree jy op by die werk? Hoe tree jy op as jy voel jy kry nie genoeg erkenning nie, want dit kan vir my verband hou met slawe. Hoe tree jy op as jy onderdruk voel, as jy nie van jou baas hou nie? Dan sê die woord vir ons, en hy praat eintlik met slawe, dan sê hy in vers 7, al is julle slawe, doen julle werk met lus, soos vir die Here, en nie vir mense nie. En dan, hierdie is belangrik, miskien werk jy op hierdie stadium, op een of ander manier, met minder vergoeding, 'n verkleinde salaris, dalk selfs met geen salaris nie. En hierdie is 'n belofte van die Here af, wat jy vanoggend vir jou kan vat, as jy met 'n klein vergoeding werk. Julle weet tog, dat die Here self, elkeen sal beloon, as hy iets goeds gedoen het, of hy nou slaaf, of vry is. En dan sluit hy af met 'n versie wat, in daai tyd, en vir vandag, revolutionêr is. En vir ons vandag, as ons dink aan sosio-ekonomiese klasse, as ons dink aan rassenskeidings, as ons dink aan geslagsverskille tussen mense, as ons dink aan die samelewing wat die hele tyd wil sê, hierdie groep ouens is belangriker as hierdie groep. Ek sien selfs deesdae dat ons sê, jonger mense is belangriker as ouer mense. Dit is toch nie, dis nie van die Here af nie. Heel laaste sê, sluit Paulus hierdie gedeelte af in vers 9 en sê, dink daaraan dat die Here in die hemel hulle Here en ook julle Here is, en hy trek niemand voor nie. So as ons Paulus reg verstaan, as dit gaan oor verhoudings, dan praat hy heeltyd van die twee kante. Hy praat van mans, julle moet onderdanig aan julle vrouens wees, vrouens, julle is onderdanig aan julle mans. Hy sê, kinders, julle moet julle ouers eer, ouers, julle moet goed teenoor julle kinders optree. Slawe, julle moet werk asof julle vir die Here werk. Eienaars, julle moet julle slawe met respek hanteer, of dan nou werkgewers en werknemers in vandagse terme. En Paulus sou hier kon skryf, hy het die invloed gehad om hier te kon skryf, slawerny is verkeerd, maar is asof hy eerder die hart van die kwessie wil aanspreek, gesindhede wil aanspreek, motiverings wil aanspreek, as wat hy noodwendig allerhande sosio-ekonomiese goeders wil aanspreek, hy wil eerder mense se gesindheid aanspreek. En dit laat my vanoggend dink, en ek hoop dat hierdie goeders in jou kop vanoggend bly, dat jy sal sien, dat jy sal sien wat die hart is, wat die gesindheid is, wat Paulus voorsê. Ek sien Elmarie het geskryf, dat ons getalle in Nysna besig is om te styf, en ons bid regtig daarvoor. Ons bid vir ons mediese personeel, daar's 'n hele klomp van hulle wat ook deel is van ons geestelike familie, wat in ons gemeente is. Ons bid vir hulle, ons bid vir die ouens wat voorveg, en ek wil regtig vir jou vra om verantwoordelik te wees in die manier
wat ons optree en dat ons regtig ook sal beleef hoe die Here ons deur hierdie tyd dra. Mag jy regtig geseend wees vandag. Mag jy beleef dat God jou lei, dat God vir jou wysheid en insig gee vir die res van vandag. Bye bye julle.